Sisters, ons kyk na die eerste versie wat ons gelees het vanmôre. Miriam, die profetes, het die tamboerijn gevat en al die vroue het die tamboerijne agterna geloop en gedans. Net van ons Here Jesus Christus vir eeuwe lang is 'n vrou gesien as 'n huisvrou. Iemand wie se taak op aarde was om by die huis te wees, om tuis te skepper te wees. Daar neergekom op knope aanwerk, sokkies stop. Sorg dat die huis elke dag skoon en netjies is. Ja, wanneer pa vanaand moeg van die werk afkom, daar 'n lekker warm maaltyd op die tafel staan. Maar dit verander. Om verskeie redes die afgelope paar dekades en die rol van die vrou in die samelewing verander. Ons kan baie dinge opnoem daarvoor, maar een rede ken ons baie goed. Vrouens moet vandag aan werk om te help dat daar kos op die tafel is, om die pot aan die kook te hou. Ma moet werk, want pa verdien net nie meer genoeg om liggaam en siel in mekaar te hou. En wanneer ons dan praat oor die werkende vrou, dan dink ons nog steeds aan 'n vrou met 'n man en kinders. Nog steeds iemand op wie se toewyding, sorg en liefde elke dag 100% aanspraak gemaak word. Ons praat van haar wat soggens saam met haar man werk toe gaan en dan saam met hom by die huis kom. Sy wat al die sleurwerk by die huis moet doen, steeds ete moet voorberei, knope moet aanwerk, of steeds sokkies moet stop. En nou kan ek verstaan dat ons geslag mense groot verwarring het rondom die rol wat die vrou te speel het. Ja, veral die rol van die ma, die moeder in die samelewing. Jy verstaan dat daar drukgroepe is wat sê vrou se plek is by die huis. Hom met haar pantoffels voor die stoof. Sy moet terug huis toe gaan, haar kombuis. Sy verstaan dat daar mense is wat aan die ander kant staan en hulle beywer vir die sogenaamde emansipasie van die vrou. Die vrou wat moet uitgaan, moet gaan werk in die samelewing. Haar talente daar gaan ontwikkel. Ja, vir mense wat betoog teen die verslawing van die huisvrou en dan ook die misbruik van die werkende vrou. Dan kom ons terug by die kerk. Ons moet ook besin op die rol van 'n vrou. Ja, veral vandag van die werkende moeder. Wat sê die kerk van Jesus Christus oor Lisa? Wat moet die rol van die vrou wees in ons samelewing? En dan gaan kyk ons in Spreuke 31 na 'n baie bekende gedeelte opnuut. Verrassende dinge wat daar gesê word oor die rol van die vrou. Kom ek lees vir u Spreuke 31 vanaf vers 10 tot en met die einde van Spreuke 31. 'n Knap vrou is baie werd. Baie meer is edelstene. 'n Man steun op haar en pluk die vrugte van haar werk. Sy bring vir hom net voordeel, nie nadeel nie. Haar hele lewe lang. Sy maak hol en vas by mekaar en geniet dit om dit te verwerk.
Sy is soos die handelskepe. Sy bring die kos van ver af in. Sy staan op as dit nog nag is en maak kos vir haar huisgesin. Ook haar slavinne kry hulle deel. Sy oorweeg die waarde van 'n stuk grond en koop dit. Sy sit dit op 'n wingerd, sy maak geld wat sy self verdien het, sy pak die werk aan met krag. Haar hande staan vir niks verkeerd nie. Sy stel vas op die winsgoed is, haar lamp bly heelnag brand. Sy werk in die spinwiel, haar hande bly besig in die weerstoel. Sy het 'n oop hand vir die armes, sy is vergewig en die behoeftiges. Sy is gerus oor haar huisgesin as dit sneeu. Hulle dra almal warm klere. Sy maak self vir haar dekens en sy dra klere van linne en wol. Haar man is wel bekend by die stadspoort, waar hy saam met die leiers beraadslaag. Sy maak klere en verkoop dit. Sy lewer gordels aan die handelaars. Alles in haar spreek van 'n sterk en 'n edel persoonlikheid. Sy ken geen kommer oor die toekoms nie. Sy praat met wysheid as 'n leiding gee met liefde. Sy hou goeie toesig oor haar huishouding. Bly is sy nie. Haar kinders prys haar, haar man bewonder haar. Hulle is baie knap vrouens, maar jy oortref hulle almal. Uiterlike skoonheid hou nie. 'n Mooi voorkoms is nie alles nie. As sy die Here dien, dan verdien 'n vrou om geprys te word. Gee haar wat haar toekom vir alles wat sy doen. Laat haar werk, haar roem wees in die stadspoorte. Broers en susters, Spreuke sê, 'n deegsame vrou is 'n vrou met 'n sterk karakter. Iemand met groot wysheid, met baie talente en medelee vir ander mense. Die ideale vrou is nie soos baie mense dink, maar net altyd op die agtergrond en net in die huisbedryf. Nee. Spreuke 31 sê die knap vrou is 'n vervaardiger, 'n invoerder, 'n bestuurder, 'n grondbesitter, 'n boer, 'n kleremaker, 'n stoffeerder en 'n handelaar. 'n Goeie vrou ontwikkel al die deugdes wat God aan haar gegee het. In vandag se terme, dit is goed as die vrou al haar vaardighede op die arbeidsmark ontwikkel en as sy haarself in diens van haar gemeenskap stel. Broers en susters, 'n deegsame vrou is ook 'n sorgsame moeder. Lees in Spreuke 31, 'n man kan op haar steun. Sy sal altyd daar wees om haar kinders te versorg en te vertroetel. Sy sal self die eerste wankerde treetjies ondersteunende hand bied vir haar kind. Sy sal die eerste bravo taal kan aanhoor, kan ontsyfer, kan verstaan wat haar die baba vir haar wil sê. Ja, inderdaad, om huisvrou en moeder te wees, is 'n baie edele werk, 'n gawe van God, wat hy aan die vrou gegee het. Want niemand kan daardie liefdesgawe vervang nie. Dit kan maar net deur 'n pa of 'n huishulp gekomplementeer word. Vrou en moeder het 'n dubbele rol in ons samelewing. Sy het haar gawes ontwikkel om haar gemeenskap te dien. Sy moet moeder wees vir die huis. En albei druk gewig wat in ons samelewing lewe is reg. Al twee die rolle is belangrik en God gegewe. Dit moet net met mekaar in balans gebring word. Ons opdrag
die Here te eer en in hom te glo. En die deegsame vrou voer hierdie opdrag uit. Sy eer God vir daardie eienskappe wat hy haar gegee het, deur dit te gebruik, harde werk, liefde vir God, respek vir haar huweliksmaat, versienheid, bemoediging, sorgsaamheid, besorgdheid oor die armes, wyse besteding van geld. As hy hierdie eienskappe met vrees en liefde vir God aanwend, dan kom sy tot haar reg in hierdie samelewing van ons. Dus wat sê die kerk oor die vrou en dan oor die werkende moeder? En dit bly ons terug na die gedeelte wat ons Eksodus saam gelees het. Miriam, die dogter in die huis van Amram, wat ook die suster was van Moses en Aaron, sy was 'n profetes en 'n danser. En so het sy haar rol vervul in die geskiedenis van haar volk. Toe sy dogter was, het dit steeds gebruik dat sy hart vol liefde het. As profetes sing sy en sy dans van God se goeie dade. En Miriam het met al die vroue tamboeryne geneem, oordanse gedoen, lofsang, geantwoord op die skone lied wat gesing het tot eer van die Here, 'n lied van verlossing uit die slawerny van Egipte. Die betekenis van 'n vroue vrou kan nooit deur ons te hoog aangeslaan word. Nou gelukkig is die volk met groot sulke getalle vrouens in hulle midde. Gelukkig is die volk waar die vrou haar gawes nie talente gebruik om die Here te dien. Liefde suster, jy is die hart van jou huisgesin. Jy is die siel van jou volk. En daarom word jy meer as ooit opgeroep om 'n werkende vrou te wees. Werkend in jou huis, besig met jou geweldige taak van ma wees, kind wees vir jou kinders, vrou wees vir jou man, werkend in die samelewing, maar bovenal as dienaar van God en die kerk van Jesus Christus. Doen dit met al jou liefde. Doen dit met al die krag en toewyding wat jy tot jou beskikking het. Want jy is daartoe geroepe. Jy is daartoe geroep om jou gesin en jou geloofsgemeenskap te dien. Soos wat die kerk geroep is om haar bruidegom Jesus Christus te dien. Met diensbaarheid, met nederigheid aan hom. Gebruik die gawes wat God jou gegee het vir die huis. Gebruik dit hier in die geloofsgemeenskap en die wêreld. Sodat die invloed, jou werk, die loflied van Miriam weer klink kan word. Mag jou werk nie van ander vroue en van ander moeders aanspoor om hulle werk tot diens van God te doen. En mag jou werk die moeders van môre inspireer om diensbaar vir Jesus Christus te wees. Mag jy een van daardie vroue wees van wie Johannes Calvin die volgende getuig. En hy doen hier 'n vraag. Johannes sê, sien ons nie met ons eie oë hoe God daagliks die getuienis van vroue werk en sy vyande in verwarring bring nie? Sien ons nie daagliks hoe die vasheid, die trou en die geloof en die belydenis in die naam van Christus Jesus deur vroue meer as die prediking uitrig nie?
geseënde Moedersdag. Amen.